Daar sê dames en here, het lyk of almal 'n sitplekkie ingeneem het. Ons sê vir julle almal hartlik welkom by die tweede produksieveiling van SS Beefmasters. Dames en here, gun my asseblief die geleentheid voordat ek verder gaan om vir Perry de Villiers aan die woord te stel. Hy gaan net vir ons die veiling op die gepaste wyse open. Dankie Perry. Dankie Billy. So 'n tydjie gelede toe my jongste dogtertjie is 6, toe stap ons hier buite, toe sy sê, papa, die koeie is so mooi, hulle sorg so mooi vir die kalvers, wat doen die bulle? Sy sê, die bulle werk ook hard. Toe sê sy nou wat se werk doen die bulle? Nou, ek het nou nog nie vir haar gesê, of die diplomatiese antwoord gekry om vir haar te sê nie, maar in elk geval. Ek gaan vanoggend vir ons gou lees uit Prediker 11 vers 4 uit. Dit sê, wie die wind bly dophou, saai nie. Wie na die wolke kyk, oes nie. Nou, ek dink wat Salomo hier, die punt wat Salomo maak is dat daar altyd onsekerhede in die lewe is. En daar's onsekerhede in boerdery, soos ons almal ook weet. En ek dink een van die groot antwoorde wat die woord vir ons gee is geloof. Nou, geloof is iets wat mense sommer net rondgooi. Maar om dit vir ons prakties huis toe te bring, geloof is as jy elke oggend by Jesus gaan sit. En ons as boere is ons van Salomo praat te face. En twee, gaan ons kan planne maak om hierdie omstandighede wat ons face, planne voor te maak. So, ek dink as ons elkeen net in die oggend by die Here kan uitkom, is altyd 'n struggle met kinders en met werk, met familie, maar ek wil net vanoggend vir ons daai challenge gee. Kom ons buig gou die hoofde en bid ons gou saam. Jesus, dankie dat U sê daar waar twee of meer is, daar is U, Jesus. En ons is meer as twee vandag hier by mekaar en ons verwelkom U om hier saam met ons te wees, Vader. Jesus, ek vra dat U U hand oor hierdie veiling sal hou, dat dit sal goed gaan. En ek vra dat U met elke dier gaan wat 'n nuwe eienaar kry, dat daar net voorspoed en wins op die nuwe eienaar se plaas sal wees. Seën die verrigtinge in Jesus se naam. Amen. Baie dankie Perry. Dames en here, dan is dit nou vir my 'n groot voorreg om vir Awie van Aardt aan die woord te stel en hy gaan vir ons net die bedankinge en verwelkominge doen en dalk net so ietsie oor die beeste vertel. Dankie Awie. Môre julle almal. Baie welkom hierso saam met ons vandag. Dis vir ons 'n voorreg om julle almal hier saam met ons te kan hê en saam met ons te kan veiling hou. Gee my net 'n geleentheid om 'n paar bedankings te doen. Eerstens ons Hemelse Vader wat vandag weer vir ons die geleentheid gegee het om nog 'n veiling te kan hou en vir julle te kan mooi diere aanbied. Ons eregaste wat julle almal is hier voor my. Sonder julle kan ons nie 'n veiling hou nie. Ons sê vir julle almal wat ons ondersteun vandag en net hier is, vir julle almal baie, baie dankie. Oom Piet, dankie vir oom, vir ons, namens ons hele span, vir alles wat oom vir ons doen. Waar is oom? Sien hom, daar is hy. Dankie vir alles wat oom vir ons doen en beteken en ons wysheid en raad wat ons altyd by hom kan tap. En dan almal van ons het iemand agter ons nodig en dit is ons vrouens. Baie dankie vir julle almal. Ons is baie, baie lief vir julle en ons kan nie sonder julle nie. En baie dankie vir julle liefde en ondersteuning elke dag. Janie, baie dankie vir jou met die reëlings en alles met die saal wat so mooi lyk en die katalogus wat jy so mooi gemaak het en ontwerp het en help met die bemarking. Dit is alles baie mooi. My vrou, baie dankie dat jy vir Janie so mooi gehelp het in die stoor. Alles lyk baie mooi en Anja ook gister, dankie vir jou ook. Dan ons twee nuwe manne, Marco en Reinhard. Baie welkom by ons en dankie vir julle harde werk ook wat julle vir ons doen. Ou Wippa, waar is jy? Dankie vir jou ook en jou ondersteuning en raad en is voorreg om saam met jou te kan boer. Perry, jy wat die somme laat klop, dankie vir jou. Ek dink dis seker die moeilikste jaar en die moeilikste werk wat jy het hierdie jaar, maar dankie vir dit. Anja, ons werk altyd so lekker saam in die kudde. Dankie vir jou harde werk ook en ons is bevoorreg om 'n veearts hier by ons op die plaas te mag hê. Die meerkatte, baie welkom julle en dankie ook vir julle wat ons ondersteun vandag en vir die mense wat hier nie by ons kan wees nie, maar wat graag die veiling wil ondersteun. Welkom vir julle almal ook. En aan ons borge, baie dankie vir julle almal. Hulle is op ons katalogus daarso, is 'n hele spul van hulle, is 'n voorreg om met julle almal besigheid te doen. Ons arbeid, ons kan ook nie hierdie veiling sonder hulle hou nie. Dit is elke dag klomp ure en harde werk om dit te doen. Ons sê vir hulle ook almal baie dankie. Hugo wat vir ons die kos vir na die tyd voorberei, baie dankie vir jou ook. En dan BKB, Billy, dankie vir julle hele span, oom Rokkie. Ek en oom Rokkie kom hulle langspad saam en dit is baie lekker om saam met hom te werk. Dankie julle, geniet die dag. O, ekskuus. Net 'n reëlingkie gou op, net vir julle afkondig die koeie en die kalvers. Die kalvers het ek so 'n maand terug ontdoring. Ek het hulle reeds Prodose Blue vir hulle doseer. Hulle eerste entings is gegee, Clostridium B, Hypra bovis, as ook hulle is geïnforce. Ek wou net dit noem van die koeie en die kalvers. Daar's hy. Baie dankie, Awie. Ja, kom ons gee vir hom asseblief 'n lekker hande klap. Sterkte ook vir julle, Awie. Ons glo dit sal 'n suksesvolle dag wees. Dames en here, dan van ons BKB se kant af sê ons vir julle almal baie, baie welkom by die lieflike wintersoggendveiling. Dames en here, BKB verkoop vandag vir hulle standaard termes en voorwaardes en neem asseblief ook kennis dat daar wel BTW betaalbaar is op elke dier wat ons vandag vir julle aanbied. Ladies and gentlemen, please take note that there is VAT payable on each and every animal that is on sale today. Dames en here, dan het Awie hulle bedank, die meerkatte in die middel van die vloer. Hulle gaan my help om die mense te akkommodeer wat nie vandag by die veiling kan wees nie. Aan ons persone aanlyn, ons sê vir julle almal baie welkom. Ons hoop julle geniet die veiling saam met ons, daar van waar ook al julle inskakel. Dan, dames en here, net 'n vinnige reëling rondom die aanlyn en die vloer. As daar 'n bod gelyktydig by meerkat en op die vloer val, gee ek die voorkeur van die bod net vir die persoon wat aanlyn is, want dit is net so bietjie makliker vir my om met jou te kommunikeer wat hier so op die vloer sit. Dan, dames en here, is die BKB agente wat vandag namens van hulle kliënte gaan optree wat nie by die veiling wees nie. En dan, soos julle kan sien, julle is 'n klomp mense wat wyd verspreid sit. Asseblief, dames en here, be vir my mooi duidelik. Ek wil seker maak jy kry die dier waarna jy op soek is. Dis nie 'n skande om jou hand in die lug te steek nie. Hou maar jou kaartjie mooi op en dan maak ons seker jy kry die dier waarna jy op soek is. As ek iemand mis, dames en here, behou ek die reg voor om 'n bod te heropen en dit beteken natuurlik as ek jou nie raak gesien het nie, neem asseblief kennis dat as jy laat gebeur, beteken dit nie ek het jou gemis nie en daarvolgens hou ek dan die reg voor om die bod te heropen tussen die beer, die laaste bod en die onderbeer wat ek dan gemis het. Dames en here, ons het ook dan 4 spotters vandag om my hierso te help. Aan my linkerkant Jan Hendrik Breitenberg. Jan, jy moet asseblief vir my in daai hoekie mooi kyk. Ek kan glad nie sien behalwe as ek die oor breek nie. Dan Dirk van der Schuyf natuurlik, Molie Mens en aan die regterkant Abri Landman. Hulle gaan vir my help om julle te sien as ek julle nie kan raak sien nie. Abri, selfs geld vir jou. Daar manne daar regs, hulle is alleenlik joune. So die verantwoordelikheid is daar dan op jou. Dan, dames en here, die van julle wat nog nie gesien het nie, die badkamers is by die linkerkant of van julle regterkant die groot deur uit. Julle kan die badkamers gerus daar besoek. As daar enige vrae is tydens die veiling, dames en here, asseblief moenie huiwer om my te stop nie. Wees gemaklik. Asseblief, as daar enige onduidelikheid is of iets wat julle nie weet nie, asseblief stop my. Die manne met die antwoorde staan hier langs my, so asseblief, wees vrymoedig, koop die bulle en moenie bang wees nie. Ek het die bulle 5 Junie ingesit en ek het die bulle gister uitgehaal. So hulle is so 'n maand weer by die koeie gewees. Daar's hy. Dit is net Molie het gevra, is die koeie weer by die bil gewees? Hulle was weer by die bil. Hulle het 'n maand weer by hulle geloop. So jy kan met vrymoedigheid koop. Die kans hierso by AWL is die dinge so vrugbaar, dames en here. Die kans is amper 100% dat hulle 3 in 1 is. Maar ons kan dit net nie sertifiseer nie. Is dit nie so nie, AW? Alright. Dames en here, as daar nou op hierdie huidige oomblik geen vrae is nie, gaan ons aanbeweeg na lot nommer 1 toe. Ons volgorde van verkoop is natuurlik die bulle, dan die vroulike diere. Ons beweeg aan na lot nommer 1 toe, dames en here. Kyk gerus vir my so 'n bietjie hierso wat inkom. Dames en here, ek wil net ook vir julle vra, die wat nog nie geregistreer het nie, asseblief gee ons net 'n indikasie. Die manne wat dalk daai kant parkeer het en nie by die registrasiepunt uitgekom het nie, asseblief maak seker julle is vir ons geregistreer. As daar iemand is wat nie is nie, asseblief steek net op jou hand en ons kan julle gou-gou help. Julle kan maar vir my insit. Fuck, lot number 1. Ladies and gentlemen, lot nommer 1. 'n Ongelooflike bil om die veiling mee te begin. Kyk maar gerus bietjie na die breedte van hierdie bil, dames en here. Diepte, vel en haar, die rumenkapasiteit, ongelooflik. Ongelooflik. Ladies and gentlemen, this is a looker in the ring. Kyk bietjie daar na die houding van hierdie bul. Dames en here, 'n goeie bek, 'n lang bout en natuurlik die bloedlyn op hom uitstekend. Hy word geteel uit WO18 393. Let 'n bietjie op na die moeder se TKP. Dames en here, 373 oor drie kalwers. Sy speen natuurlik 'n gemiddeld dan daar van 102. Dames en here, oor al drie van hulle. Kyk bietjie weer daar na die kalfgroeiwaarde, dames en here, 104. 'n Melkwaarde, let mooi op, van 104. Langs lewendtyd 111. Dames en here, hy speen uitmuntend op 262 en let 'n bietjie op na daai skrotum van 46 cm. Dames en here, what a bull to start the auction. Oom Dirk, ek dink oom stem saam. Wat sê julle, meneer? Start me again. Lot number 1, 100,000 sekerlik om die veiling te begin. 100,000. Make it 50. At 50,000 I get a bit of R50,000, a bit of 50, 50, dankie Boetiaan. At R50,000, a bit of 50 attack. At 50,000 I get a bit of 50,000, I get a bit of 50 now, a bit of 50, a bit of 50, 50. At 50,000 I get a bit of R50,000, a bit of 50 now, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50 by Boetiaan nou, meneer. At 50,000 attack. At 50,000 I get a bit of 50 daar, a bit of 50 now, a bit of 50, a bit of 50, 50, a bit of 50, 50, a bit of 5. At 55 again, I get a bit of 55,000. At 55 again, I get a bit of 55, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55 again, I get a bit of 55, a bit of 55 attack. At 55, meneer, die eerste bul altyd die beste koopie vir die dag. At 55,000 attack. At R55,000, a bit of 55, wys jou man Dirk. At 55,000, I get a bit of 55, dankie daar, get a bit of 55, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. Wat sê my oom? Kyk na die bul in die ring, 60. At 60,000 again. At R60,000, a bit of 60, 60, a bit of 60, 60, a bit of 65. At 65,000, I get a bit of 65,000. At 65 lê jy links, meneer. R65,000, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65 at 70. At 70,000, I get a bit of R70,000, a bit of 70, 70, a bit of 70,000. 70,000 lê nou jou regs aan, meneer, a bit of R70,000, a bit of 70, 70. At 70,000, ek gaan verkoop my bot, lê heel regs by Abri se man. Op 'n 70,000, meneer, ek gee julle almal 'n goeie kans. At 70,000, meneer, die onderbuur, is jy seker? At 70,000 daar. At 70,000. Ek het 'n bit of 70,000. Ek kon 'n misverstand daar gehad het, nê. Nee. At R70,000, a bit of 70, a bit of 70,000. All out and done, ladies and gentlemen. I'm selling heel regs vir 'n 70,000, no one more. Rand 70,000. Dames en here, kom ons gee 'n lekker hande klap vir die eerste koopie daar. Koper nommer 1, 'n 49 at 70,000. Wel gedaan, baie geluk en dankie. Dit was lot nommer 1. Manne, julle kan hom vir ons laat uitgaan asseblief. Oom Dani, baie geluk, uitstekende koop, oom. En dit was lot nommer 1. Dames en here, ons gaan aan na lot nommer 2 toe. Lot nommer 2, dames en here, kyk net weer 'n bietjie hierso na die lengte van lyf. Dames en here, die vel en haar, die balans, sterk, sterk kloue, 'n goeie skede en natuurlik daai uitstekende losvel. Dames en here, die moeder, let mooi op. TKP 371 oor 5 kalwers. Kalwingsgemakwaarde op hierdie bil, dames en here, 110 met 'n melkwaarde van 114. 'n Uitstekende skrotum, weer eens daar, dames en here, van 39 cm en 'n langslewendtyd van 106. Dames en here, lot nommer 2, weer 'n uitstekende bil. Kyk net bietjie die mooi verdonkering daarna voor. All right, ladies and gentlemen, hoog, hoog in kwaliteit. All right, dames en here, wat sê julle by die bil nou, dames en here, lot number 2 again. All right, dames en here, wat sê julle, 100,000 weer. At 100,000, make it 50. At 50,000, I get a bit of R50,000, a bit of 50, a bit of R50,000, a bit of 50, a bit of 50, dankie. At 50,000, thank you, sir, and welcome, 5. At 55 again, I get a bit of 55, a bit of 60,000, I get a bit of R60,000, a bit of 60,000 now. Op R60,000, a bit of 60, I get a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60,000. 60,000, kom aan my vriend, nog enetjie daar. At R60,000, a bit of 60,000, I get a bit of 60, now I get a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60. At 60,000 attack. Op 60, ek gaan verkoop, meneer, I get a bit of R60,000, a bit of 5. At 65 again, I get a bit of 65, come on round, what do you say? At 65,000 now. I get a bit of 65,000 heel bo. At 65,000, I get a bit of R65,000, a bit of 65 at 5, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 65. 65 is links. At 65 praat my vriend. At 65 again, I get a bit of R65,000, a bit of 65 at 5, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 65. 65,000, my bot lê links, meneere. All out and done vir 'n 65,000, all out, all done. Rand 65,000, baie geluk, dankie Sappie South Africa, koper nommer 1, 145 vir 'n 65,000. Renier, ek sê vir julle geluk en baie dankie, 'n ongelooflike bil. Dames en here, Let nou weer 'n bietjie op hierso op lot nommer 3. AW, as ek reg is, 'n embryo kalf wat hier in die ring staan. Dames en here, 'n bul met baie vleis, diepte. Hy is geskik vir die gebruik op verse. Dames en here, rumenkapasiteit, vel en haar. Dames en here, easy fleshing, die uitstekende skofontwikkeling op hierdie bul. Goeie losvel, vol binneduie en natuurlik uitstekende aanpasbaarheid. Dames en here, weer 'n bul wat geteel is uit absolute blou bloed. Bos Blanco 144174, die vader natuurlik, die oupa aan sy pa se kant, Bos Blanco 10 048. Natuurlik aan die ma se kant WO 98, dames en here, 62. Dit is natuurlik lyne wat werk, daai twee werk net saam. Let op na die superwaardes. Dames en here, koeiwaarde 108, kalwingsgemaakwaarde 107, kalfgroei 103, onderhoud 119, vrugbaarheid 107, produksiewaarde 100, vers vrugbaarheid 123. Dames en here, baie gunstige geboortemassa op 32. Hier is 'n bul, dames en here, wat julle definitief moes gemerk het vir die veiling. Die lyne is reg, dames en here, en fenotipies ondersteun dit uitstekend. Lot nommer 3 weer. Ladies and gentlemen, start me there. Op hierdie bul nou daar sê meneer, wat sê julle by die draai? En op hom nou daar meneer 100 000 weer. At 50 start me. At 50 dankie. At 50,000 I get a bit of 50 hit deck. At 50,000 I get a bit of 5. At 55 again I get a bit of R55 000 a bit of 55 at 60 I get a bit of 60,000 online. At R60 000 a bit of 60 I get a bit of 60 a bit of 60 a bit of 60 a bit of 60,000. 60 000 by meerkat meneer. At 60,000 I get a bit of 60 a bit of 60, kyk bietjie na die bil in die ring meneer. At 60,000 again I get a bit of 60 000 daar. At 60,000 I get a bit of 60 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 a bit of 60,000. 60 000 as aan niemand meer is, die gaan ek verkoop by meneer a bit of 60 I get a bit of 60 a bit of 60. At 60,000 I get a bit of 60 by meerkat. At 60,000 ek gaan verkoop. Op 'n 60 meneer, moenie die bil mis nie. 60,000 I get a bit of 60 a bit of 60 a bit of 60. All out and done. My bod lê in die middel by meerkat. Ek gee almal op die vloer uitstekende kans. Rand 60,000. Ek sê vir julle baie geluk en dankie. En dit is koper nommer 510 ver alleen Beefmasters, as ek reg is. Baie geluk, dankie. Melissa, baie dankie vir julle. Werner, wel gedaan met 'n uitstekende koopie daar en dit was 60 000 vir koper nommer 15. Alrighto, dames en here, ons gaan aan na lot nommer 4 toe. In alle wêreld, kyk 'n bietjie wat stap in die ring in. Meneere, bring vir my die bulle. Ladies and gentlemen, have a look. Kyk 'n bietjie na die bil wat hier voor julle staan, dames en here. Uitstekende vel en haar, lengte, rumenkapasiteit, ongelooflike skofontwikkeling. Let net op hoe breed is hierdie bil, dames en here, oor sy borsvloer. 'n Uitstekende prentjie, 'n korrekte bil met 'n baie baie goeie houding. Dames en here, hierso natuurlik dan WO 18393 die vader. Let weer op na die moeder, dames en here. 'n TKP van 373 oor al 5 haar kalfies. Dames en here, 'n koeiwaarde van 100, kalfgroei van 100, melkwaarde, let op, 116. Groeiwaarde 100, karkaswaarde 100 en natuurlik daai uitstekende skrotum van 42 cm. Ladies and gentlemen, lot number 4 again. All right, meneer, 100 000 daar. At 100,050 sal ek vat. At 50 000 dankie. At 50,000 I get a bit of 50, I get a bit of 5. At 55 again I get a bit of R55 000, a bit of 55, a bit of 55 is heel bo. At 60,000 I get a bit of 60, I get a bit of 5. At 65 at 70. At 70,000 I get a bit of 70, I get a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70, a bit of 7,000. At 70,000 leerlings at a bit of 5. At 75 I get a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75. Nog enetjie my oom. At 75,000 regs. At 75,000 I get a bit of 75, I get a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75. 80,000 again I get a bit of 80,000. Ah, R80 000, a bit of 80, 80, I get a bit of 80, 80, I get a bit of 80, 80, I get a bit of 80. At 80,000 I get a bit of 85. 85,000 I get a bit of 85 000 het ek agter meneer. At 85,000 I get a bit of 85, a bit of 5, a bit of 85. 90 sal vat. At 85 is daar. At 85,000 I get a bit of R85 000, a bit of 85. Wie fluit my 90? At 90,000 again. At R90 000, a bit of 90, 90, a bit of 90, 90. At 90,000 I get a bit of 90, I get a bit of 90, I get a bit of 90, I get a bit of 95. At 95,000 now. I get a bit of 95, maak die koppie vol op 100 my oom, hy is die moeite werd. At 95,000 again. At R95 000, a bit of 95. Come on sir. Nie elke dag wat jy so bil in die ring kry nie. 100 I thank you. R100 000, a bit of 1, I get a bit of 1, a bit of 1, I get a bit of 1. At 100,000 now. R100 000, a bit of 1, I get a bit of 1, a bit of 1, I get a bit of 1, a bit of 1, I get a bit of 100 000. 100 000 teen die man op die foon. At 100,000 attack. 100 000 ek gaan verkoop aan meneer, a bit of 100, I get a bit of 1, I get a bit of 1, a bit of 1, I get a bit of 1, I get a bit of 100. All out and done, ladies and gentlemen, vir 'n 100 000. Niemand at 110. At 110 now. I get a bit of 110. At 110 again. I get a bit of 110,000 rand. A bit of 110. At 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 a bit of 120. At 120, 20. At a bit of 120, 20. At a bit of 120 now. 120,000 rand. A bit of 120, 20. New horse in the race. At 120,000. Come on meneer. At 120 daar. 120,000 rand. A bit of 120. At a bit of 20. At a bit of 120. 120,000 lê nou regs meneere. 120 vir die eerste maal. 120,000 en ek het 120 vir die tweede. 120,000 meneer, is julle klaar gesels? Derde en laaste maal. 120,000, kom ons gee hulle lekker klap. Weer eens baie baie lekker my oom. En ek hoop die nommer was gewees 149 as ek reg is, 149 the buyer. Baie dankie my oom. 120,000 oom Piet Awie, baie baie geluk vir julle ook. Daar sê dames en here, ons gaan aan na lot nommer 5 toe. Hierso weer 'n bil dames en here met ongelooflike vleis. Kyk net daai boutoppervlakte, die breedte, 'n dik bil dames en here met uitstekende oogbanke. Sprong van rib op hierdie bil, baie baie goed met ek soos ek genoem het 'n vol bout. Dames en here, 'n kompakte medium ram bil met 'n uitstekende skrotum van 42. Dames en here, hy is weer geteel daar uit die baie bekende 4x4 lyne uit. Dames en here, jy kan nie 'n fout op hulle maak nie en natuurlik, let vir my op na die moeder, die TKP daar 384 oor 5 kalvers met 'n onderhoudswaarde van 105 langs lewendheid, dames en here van 105, geboorte maternaal 100 en natuurlik speen hy nog baie gunstig daarby. Dames en here, hier is weer 'n looker in die ring op lot nommer 5. Begin my 100,000, 100,000, ek sal jou 50 vat. Het 50 dankie. Het 50,000 net ek. Het 50,000 aber 50,000 rand, 50 aber 50,000 rand, 50 50 50 50 50 55. Het 55 again, ek het 55 lê nou links. Het 55,000 ek het 55 55 55 55 at 55,060 at 60,000 I get a bit of 60,000 rand, a bit of 16, a bit of 60, a bit of 60, 16, I get a bit of 60,000. Op 60 het ek meneer. At 60,000 again, I get a bit of 60, come on, I get a bit of 5. At 65,000 I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65. I get a bit of 65 het ek meneer. At 65,000 again, I get a bit of 65 by Jan Hendrikse man, I get a bit of 70. At 70,000 I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70,000. Op 70 daar meneer, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, 70. 70,000 lê nou links. At 70,000 I get a bit of 70,000 rand, a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70 vir die eerste maal meneer. 70,000 I get a bit of 70 vir die tweede. At 70,000 all 5. At 75. At 75 amper my oom, ek vra om verskoning daarvoor. At 75,000 I get a bit of 75,000 rand, a bit of 75. At 75 nou gee ek weer vir oom 'n goeie kans. At 75 again I get a bit of 75, I get a bit of 5. Maak vir my die koppie vol op 80. At 75,000 80. At 80,000 I get a bit 80 80. Wat sê die man hy links? At 80,000 rand, a bit 80. At 80,000 I get a bit 80 80. Daar get a bit 80 at 80 at a bit 80,000. 80,000 vir die eerste. At 80,000 I get a bit 80,000 dames en here vir die tweede maal nou. At 80,000 vir die derde en die laaste maal. Lank 80,000 HJP boerdery, baie geluk. Kom ons gee hom 'n lekker hande klap dames en here. 159. Baie dankie oom Kobus. Meneere, ons gaan aan na lot nommer 6 toe. Let weer 'n bietjie vir my op wat hier inkom. Dames en here, volgende dan alla wêreld, kyk net wat stap hier in. Meneere, oomblik se stilte asseblief net vir die bil. Lot number 6, dames en here, 'n breë bil. Ongelooflik dik, ongelooflik diep. Kyk net na die kapasiteit, die rugbespiering, dames en here, die skof- en nekontwikkeling, die binne-buiteduie, 'n medium ram bil, dames en here, wat ongelooflike vleis dra. Dames en here, hy staan nie hoog nie, hy lê hoog. Kyk weer 'n bietjie hierso, dames en here, hy is geteel uit SS 16111 wat weer terugval na die 4x4 lyne toe. Kyk bietjie daar na die superwaardes, dames en here, kalfgroeiwaarde 110, fertility value 101, vers vrugbaarheid 102 en luister na hierdie speengewig, dames en here, 273. Ladies and gentlemen, lot number 6 again. Begin my op 150 000, meneere. Sekerlik daar. 100 000 sal ek vat. 50, dankie. At 50 attack. At 50,000 I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50,000 I get a bit of 15, I get a bit of 50 attack. At 50,000 I get a bit of 15, I get a bit of 15, a bit of 5. At 55,000 I get a bit of 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55,000 I get a bit of 55, dame, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55,000 again. At 60,000 weer. At 60,000 rand, a bit of 60, I get a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 65. At 65,000 I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65. At 65,000 by Jannie se man. I get a bit of 65, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 70. At 70,000 again, I get a bit of 70, dankie. At 70,000, wat sê die manne regs? At 70,000 rand, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70. At 70,000, I get a bit of 70,000. At 70,000, I get a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70. At 70,000 lê links op 'n 70,000. At 70,000 again vir 'n uitstekende bul, meneere. 70,000 again, I get a bit of 70, I get a bit of 70. At 70,000, eerste maal nou, tweede, derde en laaste. Rand 70,000 is dit, meneer de Klerk. Ja, ek sê vir jou baie geluk en dankie. Koper nommer 146. Dames en here, op lot nommer 7 bring ons vir julle 'n diep Diep donkerrooi bul in met goeie breedte, goeie verdonkering en natuurlik kyk weer na daai diepte. Dan is hier die skof en nek uitstekend. 'n Bul met 'n baie goeie houding en kyk net daai goeie bespiering op die sterk voorarm. Dan is hy word weer gedeel uit die baie bekende natuurlik WO 18393. Kalwingsgemaak van 100, melkwaarde 109, 'n GDT natuurlik indeks daarvan 104 en natuurlik kyk daai speengewig van 262. Lot nommer 7, dames en here, hier is 'n bil waarna julle moes gekyk het. 100 000 sekerlik. At 150 I'll take. At 50, dankie, dankie, a bit of 50 hit. At 50,005. At 55,000 I get a bit of 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 60,000 I get a bit of 60,000 rand, a bit of 60,000 I get a bit of 69, I get a bit of 5. At 65,000 I get a bit of 5, I get a bit of 70,000, I get a bit of 70. At 70,000 again, I get a bit of 7, I get a bit of 70, 70. At 70,000 I get a bit of 7, I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70,000. 70 links meneer, I get a bit of 70,000, I get a bit of 75. At 75 again, I get a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75. At 75,000, 5 en 7, 8,000 rand, a bit of 75, a bit of 75. Ek wag vir my oom. At 75,000 again. I get a bit of 5 en 7, 8,000 rand, a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75. 75 vir die eerste maal, meneer. At 75,000, I get a bit of 5 en 7, 8,000. At 75 again, I get a bit of 75 vir die tweede. At 75,000, ladies and gentlemen, all out, all done. Rand 75,000, Rowan, thank you very much. And your number 169, Graspolboerdery natuurlik. Wel gedaan aan julle at 75,000. Ons beweeg aan na lot nommer 8 toe, dames en here, en natuurlik hierdie bulle wat vandag net vir my beter en beter word, ou Awie, die manne kan maar net hulle oë toedruk en begin koop. Ons het op lot, oh, pas op, hy skrik maar net vir die lig. Right, meneer, ek vertel vir julle vinnig daar, 'n Indicus bil, dames en here, met goeie manlikheid, breed oor die skouers, sterk oor die been en natuurlik, kyk weer 'n bietjie die skrotum van 41,5. Hy word weer geteel uit WO 18393. Kalfgroei van 103, melk 102, karkaswaarde 101, hy speen uitmuntend op 280. Dames en here, lot nommer 8, 100 000, ek het 50 by meerkat, het 50,000, ek het a bit of 50, ek het a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 5, wys vir my, 55 again, ek het a bit of 55, at 55,000, ek het a bit of 55, ek het a bit of 60,000, ek het a bit of 60 nou, het 60,000 rand, a bit of 60, a bit of 60, maak maar vir hom oop dat hy nie seer kry nie, het 60,000 het ek links, het 60,000, ek het a bit of 60, nou, ek het a bit of 5, het 65, het 70, het 65 het ek aan lyn gevat, Molly, julle sin sal 70 wees, 70,000, ek het a bit of 70 daar, het 70,000, ek het a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70,000, 70,000 meneere, het 70,000 by Moelman se man, a bit of 75, het 75 again, ek het a bit of 75,000 rand, a bit of 75, 80 by Molly, Molly, dis 'n pot, reg? 80,000 teen meerkat, het 80,000, ek het a bit of 80, 80, daar, ek het a bit of 80, 80, 80, a bit of 80, 80, het 80,000, ek het a bit of 80,000, het 80,000 again, ek het a bit of 80, daar, ek het a bit of 80, nou, ek het a bit of 80, daar, ek het a bit of 80, nou, ek het a bit of 80, het 85, a bit of 5, a bit of 85, 85 by Meerkat, at 85,000 rand there by 85, maak maar vir my 90, 90 I have got, at 90,000 again, 90,000 rand there by 90,000 again, by 90, by 90, by 90, 90,000 op die vloer, kom aan meneer, 503, at 90,000, at 90,000 again, at 90,000 rand there by 90 op die vloer meneer, 90,000 I'm selling it again by 90,000 rand at 90, 95, at 95, maak maar net 5,000, wat is dit nou tussen my en my oom? Ek weet oom sal vir dit kan pa staan, nê. At 95, at 95 again, again by 95 by Meerkat, at 95, at 5, at 95, at 5, at 95, 95,000 meneer, as aan niemand meer is nie. By Meerkat gaan ek hom nou verkoop. Meneer, ek gee vir almal op die paviljoen 'n goeie kans. My pot lê aanlyn. All out and done at 95,000, all out, all done. Dan 95,000. Kom ons gee 'n lekker hande klap asseblief. Koper nommer 503. Lot nommer 9, dames en here, hierso is 'n speenkalfbul by uitstek. Dames en here, hier's vleis, vleis, vleis. Dames en here, lengte, vel en haar. Dames en here, hy gaan vir jou speenkalvers deel. Dames en here, hy gaan vir hulle swaar, swaar maak. Dames en here, 'n bul baie hoog in kwaliteit. En kyk net weer 'n bietjie daar, dames en here, hoe breed is hy oor die borsvloer. Dames en here, hy word geteel uit die baie bekende 5x5 0859. Julle kan gaan kyk aan die oupa se kant en natuurlik 4x4 04408 wat natuurlik Rocco se reg is baie goeie werk by Alzo gedoen het. Dames en here, hierdie bul gaan teel soos wat hy lyk. Calf growth value 113, growth value 101, karkaswaarde dames en here van 102 met 'n vers vrugbaarheid van 103. Dames en here, hierdie bul natuurlik word geteel uit baie goeie genetika en kyk net 'n bietjie daarso dames en here, dit het afbetaal. Lot number 9 again, 100,000 sekerlik, maak vir my 50, dankie. Het 50,000 attack. Het 50,000 rand, 50, daar 50,000 rand, 50, daar 50, 50, 50 meneer. Het 50,000 again, 50,000 rand, 50, daar 50, nou 50, nou 5. Het 55 again, 55,000 rand, 55, 55, 55. Het 55,000. Ek het 55 het ek links meneer. Het 55,000 again, ek het 55, 55, 55, 55, 55. Het 55,000 een bot links meneer. Het 55 again. Ek het 55,000 rand, 55 teen jou tabby daar 55. Het 16, ek het 60,000 rand, 60,000. 60,000 rand, 60, 60, 60 is regs. Het 60,000 rand, 60, 65. Het 65 again, ek het 65 daar, 65, 5, 5, 65. 65,000 rand, 65 prime, ek het 70. Het 70,000 again. Ek het 70, 75. Het 75 again, ek het 75,000. Het 75 again, ek het 75, 5, 80. Het 80,000, ek het 80, 80, daar ek het 80 teen hom Kobus nou. Het 80,000, ek het 80, 80, 80, 80, 80,000. 80,000 as aan niemand meer is nie, meneer, gaan ek verkoop aan my regterkant. All out and done, ladies and gentlemen, at 80,000, no one more. Rand 80,000, baie geluk my oom, help my al die hele dag. Ek sê vir julle dankie, dis koper nommer 149, 149, 80,000. Dames en here, lot nommer 10 is dan natuurlik weer 'n embryo kalf wat in die ring instap. Dames en here, hier is ongelooflik baie vleis, 'n Taurus tipe en natuurlik baie baie breed. Dames en here, die vel en haar op hierdie bil uitstekend met goeie lengte, diepte en natuurlik 'n vleesige bil wat in die ring instap. Dames en here, weer eens natuurlik 'n bil met 'n vol bout en kyk net daar uitstekende skrotum, dames en here, van 40 cm. Hier natuurlik weer kan julle gaan kyk na die superwaardes. Dames en here, hy word geteel uit Bos Blanco uit en natuurlik weer eens Bos Blanco pa en ma se kant. Julle kan gaan kyk na die kalfgroeiwaarde van 109, melkwaarde 101, koei vrugbaarheid 103, groeiwaarde dames en here van 107, karkaswaarde 105 en hy speen uitmuntend op 264. Dames en here, hierdie bil het die genetika, hy het die syfers en hy het die looks. Lot number 10 again. Ladies and gentlemen, start me nou. Wat sê meneer nou? All right, hurra meneer, wat sê lekker lekker draai maak maar vir my daar wat ek lewer 100,050. I will take thank you. Het 50,000 dankie. Het 50,000 aber 50,000 rand, 50 aber 50,000. 50,000 again 5. Het 55,000 again 55,000 rand, 55 op die embryo kalf meneer. Het 55 again again 55 55 55. By the 60, at 60,000 heel bo, at 60,000 by United Dominator, get a bit of 60,000 by the 65, at 65 again at 70, at 70,000 I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70, at 70,000 heel bo, at 70,000 as aan die man meer as die meneer, at 70,000 I get a bit of 7, I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 5, het ek regs gevat, at 75 again, I get a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75, 75, come on, you get a bit of 75, maak maar die 80 my vriend, at 75 daar, I get a bit of 75,000, 75 again, I get a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75, my pot lê regs meneere, my vriend, sulke geleenthede kom min. 75,000, sit die 5,000 by, los per hierdie week en dan sit jy daai 5,000 vir ons nou by. At 75 het ek. At 80,000 dankie. At 80,000 ek het by 80 my vriend jy kennable. At 80,000 rand by 80 80 daar ek het by 80 80 80 by 80 80 by 80 come on my oom. At 85 at 85 again. At 85,000 ek het by 85 at by 5 at by 85. 85,000 ek het by 85 again ek het by 85. My pot lê heel regs meneere vir 'n 85,000 as daar niemand meer is nie. Rand 85,000. Ek vra dat julle asseblief 'n hande klap gee. Dames, julle help my al die hele dag. Dankie my oom. Ek het groot waardering daarvoor om daar nie at 85,000. Dames en here, die volgende bil op lot nommer 11. Kyk maar weer 'n bietjie hierso dames en here, alle wêreld, goeie lengte van lyf en natuurlik 'n baie baie sterk toplyn. Dames en here, die rugbespiering op hierdie bil fenomenaal met 'n goeie skofontwikkeling en natuurlik sterk kloue, 'n goeie los keelvel en natuurlik weer eens daai sterk bek aan hom. Dames en here, hy word weer geteel daarso uit die baie bekende Bos Blanco lyne en natuurlik let bietjie op daarso dames en here na die moeder, baie baie goed. Die ouma aan die pa se kant, 'n goue Merite koei dames en here, natuurlik as dit moederlyne is wat jy soek, hier is jou bil nou. Koeiwaarde 109, dames en here, melkwaarde 117, vrugbaarheid 108, groei 109, karkas 100 met 'n produksiewaarde, dames en here, van 106. Hy speen uitmuntend op 271 en as ek hierso reg lees, baie baie goeie skrotum op hom. Lot nommer 11, dames en here, kyk maar weer 'n bietjie daar. Ladies and gentlemen, start me now. Hop hom nou daar sê meneer, wat sê ek, ek het draai nou 100,000 rand, by 100, ek het by 100, ek het by 50. At 50,000 dankie. At 50,000 net ek. At 50,000 daar by 50,000 rand, by 50 daar by 50, by 50, ek het by 50, ek het by 50,000. 50,000 het ek daar meneer, dankie daar by 50, by 5. At 55,000 again. Ek het by 55,000 rand, by 55 and what do you say? At 55 again, ek het by 60. At 60,000 ek het by 60, nou ek het by 60 teen my oom daar by 5. At 65,000 ek het by 65,000 rand, by 65, by 70. At 70,000 again, ek het by 70,000. At 70,000 ek het by 75. At 75,000 ek het by 75,000 rand, by 75. At 75 ek het by 75,000 rand, by 75, by 75. 75,000 I'm selling it, ek het by 75,000. At 75,000. 75,000 as daar niemand meer is nie meneer, gaan ek verkoop. All out and done. Dames en here, ek gee julle almal 'n goeie kans vir 'n 75,000 rand. Baie baie geluk 148 vir 'n 75,000. Meneer Prinsloo, baie geluk vir julle. At 75. Volgende bil, dames en here, lot nommer 12. Julle kan so waarwragtig maar net julle oë toeknyp en koop, dames en here. Jy kan nie 'n fout maak nie. Elke bil hierso net beter as die volgende ene. Bring hom maar vir my in op lot nommer 12. Korra, bring hulle in my ou vriend. Kom ek vertel so lank so 'n bietjie daar, dames en here. Julle kan gaan kyk weer uit daai baie bekende 4x4 lyne en natuurlik weer terug daar na die 4x4 408. Dames en here, ou lyne wat baie baie goed werk. Kyk na die bil as hy inkom, hy sal vir homself praat. Dames en here, en ek het vir julle gesê hy sal vir homself praat. Let 'n bietjie op, kyk bietjie hierso. Dames en here, die geel bulle is die wat die vleis dra. Oom Corneel sal saam my stem. Dames en here, hier kan julle vir my kyk na die toplyn, die onderlyn, die diepte en natuurlik weer eens baie goeie room en kapasiteit. Die breedte op hierdie bil fenomenaal. Letterlik Kyk net ook bietjie na die verdonkering van voor tot agter en natuurlik, dames en here, weer 'n vol bout op hom. Dames en here, ek het vir julle genoem daar die uitstekende lyne wat hy geteel is. Die kalwingsgemakke 102, onderhoudswaarde 121 en natuurlik daai vers vrugbaarheid, dames en here, van 111. Dames en here, hierdie bul gaan vir jou uitstekende vroulike diere teel. Begin my op lot nommer 12, dames en here, is 'n looker, 'n baie goeie tipe. At lot number 12 again. Wat sê julle, meneer, 100 000? Maak 50. 50, thank you, sir. At 50,000 net ek. At 50,000 up by 50,000 rand, bit of 50 daar by 50 nou by 50 nou by 50 by 5. At 55 again, get a bit of 55,000 rand, bit of 55 by 5 by 55 by 5 by 55. At 55,000 I get a bit of 55,000 rand, bit of 55 by 5 by 55 by 5 by 60. At 60,000 I get a bit of 60,000 rand, bit of 60 bit of 60 bit of 60 bit of 60. At 60,000 net ek, meneer. At 60,000 again, I get a bit of 60, wat sê die meneer, 65. At 65 again, I get a bit of 65,000 rand, bit of 65 bit of 5 at 70. At 70,000 I get a bit of 7 daar by 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70. At 70,000 onder. At 70,000 again. I get a bit of 7, wat sê die manne regs? At 70,000 lê nou links. I get a bit of 7000 rand at 70 na by 7, I get a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70,000. All out and done, ladies and gentlemen. Ek gaan verkoop, I get a bit of 7000. My bod lê hier links by Jan Hendrik se manhou. All out, all done at 70,000. No one more. Rand 70 000, baie baie geluk, oom, koper nommer 159. Kan ek asseblief vir julle vra om vir oom Kobus ook 'n baie lekker hande klap te gee? Hy help my al die hele dag. Wel gedaan, my oom, ek dink oom het 'n baie goeie bul gekoop daar. Dit was gewees lot nommer 12. Dames en here, lot nommer 13, weer eens 'n bul wat julle definitief moes gemerk het. Let 'n bietjie op na die manlikheid, dames en here, die balans van voor tot agter, die pigment en natuurlik, kyk weer na daai skof en nek ontwikkeling. 'n Goeie kop, 'n goeie tipe van voor tot agter, dames en here, baie sterk voorarm. Kyk net daai bespiering en natuurlik diep diep oor die bors. Dames en here, hy word weer geteel uit Bos Blanco 13078 met WO 10126 en natuurlik, let 'n bietjie op daar aan die oupa grootjie se kant. Dames en here, 08479, 'n bul wat baie goeie retensie gehad het en wat ongelooflike seuns teel. Kyk ook bietjie daar, dames en here, die goue Marite ouma aan die pa se kant. Dames en here, weer aan sy ma se kant, weer 4x4 WO. Hier's nou weer 'n bul met koninklike bloed. Dames en here, natuurlik kalfgroeiwaarde 112, vers vrugbaarheid 106, groeiwaarde van 106 en 'n karkaswaarde van 102. Menere, hier's 'n bul wat jy moes gemerk het daar agter. As jy nie het nie, hier is jou geleentheid nou. Lot number 13, ladies and gentlemen, hy tik al die bokse. Wat sê julle, 100 000 weer? At 100,000 make it 50. At 50, dankie. At 50,000 I get a bit of 50,000 net tag. At 50,000 aber 50,000 rand, a bit of 50 aber 50 aber 50 aber 50 aber 50. At 50,000 net tag. At 50,000 I get a bit of 50, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50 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 50. At 50,000 vir 'n uitstekende bul, menere. At 55. I get a bit of 55 daar. At 55 aan my linkerkant, a bit of 55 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 a bit of 60. At 60,000 again, I get a bit of 60 a bit of 60 a bit of 60 a bit of 60 a bit of 60. At 60,000 hier links, menere. At 60,000 65. At 65 again, I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65 a bit of 5 a bit of 65. At 65 again, I get a bit of 65, ek gaan verkoop. At 65,000 I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65 at 70. At 70,000 again, I get a bit of 7, I get a bit of 70, a bit of 7 8. At 70, wat sê my oom, nog enetjie daar? At 70,000 again. At 70,000 lê bo. At 70,000 I get a bit of 7, I get a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70,000. All out and done, ladies and gentlemen, ek gaan verkoop a bit of 70,000. Rand 70,000. Baie baie geluk, my vriend. Dis koper nommer 170. Buyer number 170 for 70,000. Volgende in, dames en here, op lot nommer 14. Weer eens, dames en here, daai uitstekende pa WO 18393 waaruit hy geteel is en let weer 'n bietjie op daar na die moeder en natuurlik al die ma's aan die pa se kant, baie baie netjies. Dames en here, sy ouma natuurlik met 'n TKP van 366 oor 13 kalvers, fenomenaal. Sy ma natuurlik 'n 370 TKP oor 9 kalvers, spene 103 oor 9 van hulle. Dames en here, kyk weer 'n bietjie vir my na die kalwingsgemakwaarde van 113. Maintenance value 113, heifer fertility 100. Dames en here, baie gunstige geboortemassa en natuurlik, julle kan vir my gaan kyk daar, 'n manlike bul met goeie verdonkering. Hy is geskik vir die gebruik op verse. Hy tel sy kop mooi op en natuurlik sterk donker kloue op lot nommer 14. Dames en here, begin nou weer. Wat sê julle, 100 000, 100 000, maak 50. Dankie. Ek het 50 in die middel, meneere. Het 50 000, ek het 'n bit of R50 000, bit of 50 daar, bit of 50 nou, bit of 50 daar, bit of 50 nou, bit of 50 hier, get a bit of 50 50. Het 50 000, ek het 'n bit of R50 000, bit of 50 nou, bit of 50, bit of 50 50. Het 50 000, ek gaan verkoop, meneere. Het R50 000, bit of 50 daar, bit of 50, bit of 5. Het 55 again, ek het 'n bit of R55 000, bit of 55, bit of 5, bit of 55. Het 55 000, R55 000, bit of 55, bit of 5, bit of 55, bit of 5, bit of 55. Het 55, ek gaan verkoop. Het 60 000 again, ek het 'n bit of 60. Het 60 000, ek het 'n bit of 60, bit of 60, bit of 60, bit of 60, bit of 60. Het 60 000 again. Het 60 000 daar, meneer, bit of 60 000, ek het 'n bit of 60 now, bit of 5. Het 65, 70. Het 70 000, ek het 'n bit of 70 daar, meneer, ek het 'n bit of 70, ek het 'n bit of 70, ek het 'n bit of 70 000. 70 000 as daar niemand meer is, meneer. Het 70 000 again, ek het 'n bit of 70 daar, meneer, ek het 'n bit of 70, ek het 'n bit of 70. Het 70 000, my bod lê links. Het 70 000 vir die eerste maal. 70 000, ek het 'n bit of 70, ek het 'n bit of 70 vir die tweede. Het 70 000 third and last. Rand 70 000, baie geluk, meneere, en dit is koper nommer 153, 153, 70 000. Dames en here, die volgende ene, lot nommer 15. In my notas het ek geskryf 'n absolute moesmerkbul wat hier voor julle staan. Dames en here, dis 'n bul wat vir homself praat. Kyk net bietjie hoe vertoon hy vandag in die ring. Dames en here, goeie verdonkering, goeie oogbanke, uitstekende vel en haar. Die lengte van lyf op hierdie bul uitstekend met goeie diepte en natuurlik 'n bul wat geskik is vir die gebruik op verse. Dames en here, sy skede uitstekend en let weer op na die moeder. Die TKP 371 oor 5 kalvers, spene 109 oor hulle. Dames en here, kalwingsgemak 118. Geboortegewig baie gunstig op 34 met 'n baie goeie skrotum. Dames en here, hier is hy nou weer. Lot nommer 15 bied ek vir julle aan. Is 'n looker, dames en here. Manne wat 'n bul ken, hier is hy nou. Start me again, 100 000, 100 000 sal ek vat. 50 000, 50, thank you, sir. I get a bit of 50 attack. At 50 000, I get a bit of R50 000, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, 50, a bit of 50 000. R50 000, a bit of 50, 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 a bit of 50 000. 50 000 lê my bod nou agter. At 50, a bit of 5. At 55, at 60 sal julle weer get a bit of 60 now, get a bit of 60, get a bit of 60 by Avies, want 60 is daar. At 60 000 again. I get a bit of 60 000, wat sê julle? At 60 000, I get a bit of 5. At 65 000, I get a bit of 65 000. At 65 000, I get a bit of R65 000, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65. At R65 000 links, meneer. At 65, at 70. At 70 000, I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70, I get a bit of 7,000. At 70, 75. At 75 000, I get a bit of R75 000, a bit of 75, a bit of 5, a bit of 75. Lê links, my vriend. At 75 000. At 75 000, I get a bit of 57, I get a bit of 75, a bit of 80. At 80 000 again, I get a bit of 80 000, 80, I get a bit of 80, 80. At 80 000, I get a bit of 80 000, daar by 80, 80. By Abrie se man vir 'n 80 000. At 80 000, ek gee julle almal 'n goeie kans aan die linkerkant. At 80 000 again, I get a bit of 80, I get a bit of 80, I get a bit of 80 000. All out and done, ladies and gentlemen, I'm selling. Rand 80 000, baie baie geluk. Is dieselfde koper daar, 149. Jan Hendrik, wie was my onderbeer daar gewees? Wys net vir my asseblief. Baie dankie, my oom. Groot waardering daarvoor, 80 000. My oom ontken so waar as wragtige bees. Wel gedaan. Is 'n top ene daai. Meneer, ons beweeg aan na lot nommer 16 toe. Dames en here, weer eens 'n embryo kalf wat in die ring staan. 'n Bul met uitstekende bespiering, 'n goeie skof en nek en natuurlik, let bietjie op na daai netjiese los keelvel. Hierso, dames en here, staan dan 'n Puna in die ring. Hy word geteel uit Bos Blanco uit aan vaders en moederskant en natuurlik, let bietjie op na die syfers. Kalfgroei 107, onderhoudswaarde, dames en here, 114. Bied vir julle aan, dames en here, lot nommer 16. Wat sê julle, meneer, 100 000 weer? At 100 000, I get a bit of 100 000, 100, a bit of 100, I Get a bit of 50. At 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, dankie. At 50,000 net ek. At 50,000, a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 50, I get a bit of 50, I get a bit of 50, and a bit of 50. Come on, Rowan, what do you say? At 50,000, I get a bit of 50, a bit of 5, 55, 55, thank you, sir. Get a bit of 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 60. At 60,000, I get a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60. At 60,000, dankie. At 60,000, I get a bit of 60, nou meneer, a bit of 60,000, I get a bit of 60,000 rand, a bit of 60,000. All out and done, ladies and gentlemen, my bod lê links nou daar vir 60,000. At 65, at 65,000, I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65. At 65 again, I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65. Op 'n 65,000. 65,000 teen my oom, ek gee 'n goeie kans, meneere, vir 'n 65,000, all out, all done. Rand 65,000, nee, baie geluk en dankie, daai kopernommer 170 is baie geluk, my ou vriend. Jy koop vir hulle mooi op. Dames en here, volgende in die ring, lot nommer 17, weer 'n embryo kalf. Dames en here, hier is natuurlik een van die beter bulle op die veiling. Kyk weer 'n bietjie, absolute moesmerkbul in die ring. Kapasiteit op hierdie bul fenomenaal. Diepte, 'n dik bul, dames en here, met 'n goeie kop. Het lyk vir ons natuurlik daar by die Awie, ekskuus tog, 'n Puna bul, nê, nee, wat in die ring staan met 'n vol bout. Dames en here, hy word weer geteel uit Bos Blanco 144174 met daai Bos Blanco 10048 aan die oupa se kant. Natuurlik die superwaarde is baie goed. Koeiwaarde 108, calving ease value 107, calf growth 103, maintenance value 119, fertility value 107, heifer fertility of 123. Vers vrugbaarheid uitstekend op hierdie bul. Dames en here, draai so 'n bietjie vir my daar op lot nommer 17. Start me again. 100, 100,000, 50 sal ek vat. 50, thank you, sir. At 50,000, dankie daar. At 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, daar, a bit of 50, nou, a bit of 50, a bit of 50, daar, a bit of 50, now get a bit of 50,000. At 50,000, I get a bit of 5, a bit of 55, a bit of 50, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50. At 50,000, at 50,000 is op die vloer, meneere. At 50,000, wat sê jy at 5? At 50,000, I get a bit of 50,000. At 50,000, I get a bit of 50,000, I get a bit of 5. At 55,000 again. At 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55. At 55,000, 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55. At 55, my bod lê links. At 55, at 60. At 60,000, I get a bit of 60,000 rand, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, I get a bit of 60,000. At 65, at 65,000, I get a bit of 65, 7, at 70,000, I get a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70,000. 70,000 rand, a bit of 70, I get a bit of 7, I get a bit of 70,000. 70,000, my bod lê links by Jannie se man. At 78,000, at 70,000 again. Almal klaar, dames en here, gaan verkoop vir 78,000 rand at 70,000. Rand 78,000, baie geluk en daai kopernommer net weer asseblief is 153. Lot nommer 18, dames, hier die volgende ene. Hierso weer 'n bul wat baie, baie vleis dra. 'n Breë bul met goeie manlikheid, dames en here, natuurlik. Kyk net na daai prominente oogbanke. 'n Sterk agterkwart, weer eens daai lekker los vel, sterk op sy been en natuurlik 'n baie netjiese kop. Dames en here, sy pa natuurlik weer Bos Blanco 144174 en natuurlik 1048 die oupa. Dames en here, weer eens superwaardes wat skrik vir absoluut niks nie. Koeiwaarde 108, calving ease value 107, kalfgroeiwaarde 103, onderhoudswaarde 119 en 'n vrugbaarheidswaarde, dames en here, van 107. Vers vrugbaarheid weer uitstekend op 123. Dames en here, lot number 18. Kyk weer 'n bietjie vir my daar. Ladies and gentlemen, start me. 100,000, 100,000, 50. At 50,000, at 50,000, Davie, wat sê jy? At 50,000 rand, a bit of 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, I get a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, what do you say? At 50,000, I get a bit of 50, 50, a bit of 50, 40, I will take. 40,000 rand, a bit of 40, dankie. At 40,000, a bit of 40, a bit of 45. At 45, a bit of 5, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 45. At 45,000, 45,000 rand, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 45. At 45,000, ek gaan verkoop, meneere. 45,000 rand, a bit of 45, wat sê die man aan die regterkant? At 45,000, 45,000 rand, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 45. All out and done, ladies and gentlemen. I'm selling nou. Ek gaan verkoop 50. At 50,000 daar. Ek het a bit of 50,000. At 50,000 again, I get a bit of 50,000 lê nou links meneer. At 50,000 I get a bit of 50 daar, bit of 50 now, bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50. At 50,000 all out and done, I'm selling. Rand 50,000, baie geluk en dankie weer eens 170, nê? Nee. 170 the buyer, koper nommer 170. Vir 'n R50,000, my vriend, jy het 'n uitstekende bil gekoop. Wel gedaan daarmee. En Dirk kom 'n bietjie met hierdie paviljoen van oom begin praat, jong. Hulle is bitter stil. Trek hulle in. Oorreed hulle my oom. Lot nommer 19, die volgende bil, dames en here, hierso weer 'n all-rounder bil, dames en here, wat baie goeie manlikheid dra. 'n Vroegryp tipe, dames en here, met goeie sprong van rib, baie baie breed oor sy skouers. Ongelooflike vleis, ongelooflike bespiering en dames en here, die lengte van lyf en diepte fenomenaal. Dames en here, hy is geteel uit SS 1844 en natuurlik die moeder se TKP 374 oor twee kalvers. Kalwingsgemaak waarde 111, kalfgroeiwaarde 104. Baie gunstige geboortemassa daarvan 32 kg. Dames en here, ek sommer van die bo af, baie lekker room en kapasiteit. Kyk net na daai sprong van rib. Ladies and gentlemen, have a look. Lot number 19, 100,000 sal ek vat, 50, 50, thank you. Ek het 50,000, at 50,000, at 50,000, rand, at 50, at 50, at 5, at 55,000, I get a bit of 55,000, rand, at 55, at 55, at 55, at 55,000, it take. I get a bit of 55, dames en here, at 55, at 5, at 55, at 5, at 55, kyk na die bil in die ring. At 55,000, 55,000 rand, at 55, at 5, at 60, at 60,000, I get a bit of 60, at 60, I get a bit of 60, at 60, at 60, at 60,000, 60,000, kom maar nog enetjie nou en wat sê daar? At 60,000, max 65, at 65,000 rand, at 65, at 65 again, I get a bit of 65,000 rand, at 65, at 5, at 5, at 65, 65 at 70, at 70,000, I get a bit of 7, I get at 70,000, I get a bit of 70, I get a bit of 70, jy het probeer, at 70,000 there, at 70,000, I get a bit of 7, ag meneer, I get a bit of 70, at a bit of 70, at 70,000, my pot lê by Moelman se man, all out and done, ladies and gentlemen, ek gee almal 'n goeie kans. 70,000, no one more. Rand 70,000, meneer en mevrou Prinsloo, baie dankie vir julle 148 op 'n 70,000. Lot nommer 20, dames en here, hierso weer 'n bil met baie baie goeie bespiering. Kyk ook bietjie na die manlikheid, die verdonkering en natuurlik daai prominente oogbanke. Weer eens 'n baie goeie skof en nekontwikkeling en natuurlik 'n bil wat baie sterk is op sy lendebespiering. Kyk net hoe ver kom daai spier tot oor die rug. Dames en here, dan nou weer 'n bil met sterk been en natuurlik daai bek wat skrik vir niks nie. Hy word geteel WO 18393 en natuurlik 'n koeiwaarde van 100, kalwingsgemakwaarde 103, melkwaarde 100 en 'n onderhoudswaarde van 105. Maar nou hier is 'n bil wat laat inkom, maar baie baie goed vertoon in die ring vandag. Moet nou nie slaap nie. 100,000 sal ek neem. 100. Start me at 50. Thank you, sir. At 50,000, dankie. At 50,000 rand attack. At 50,000, I get a bit of 50, daar meneer, a bit of 15, a bit of 50, daar, bit of 15, a bit of 50, I get a bit of 50,000. 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50,000. At 50,000, daar meneer, a bit of 5. At 55 again, I get a bit of 55,000 rand, a bit of 55. 55 lê links meneer. At 55,000, I get a bit of 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55 again, I get a bit of 55, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55 again, I get a bit of 55 meneer, ek gaan verkoop. At 55,000, 55,000, 55,000, I get a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55,000, dames en here, my bot lê links nou vir 'n uitstekende bil. Moenie slaap nie, my ou vriend. Dan 55,000, koop nommer 159. Wel gedaan met 'n uitstekende koop, my oom. 55. My vriend, ek wil net weet, wat gaan jy vir jou vrou sê as jy met niks by die huis kom vandag nie? Ja, ek praat met jou. Daar's niemand agter jou nie. Jy moet dan met ietsie by die huis kom. Hierso is dan nou jou geleentheid. Lot nommer 21, dames en here. Ongelooflike bil met baie lengte. Hy is geskik vir die gebruik op verse met goeie rugbespiering en natuurlik, let weer 'n bietjie op na daai skof en natuurlik weer baie baie goeie sprong van rib. Die rugbespiering op hierdie bil as jy hom van bo af kyk, uitstekend, uitstekend. Hy word geteel uit SS 1844 en natuurlik weer daai superwaardes uitstekend met 'n kalwingsgemak van 111, kalfgroei 105 en natuurlik daai gunstige geboortemassa van 33. Dames en here, hierdie bul kan vir jou op enige plek gaan werk. Baie vleis ook wat hy dra. At lot number 21, draai hom so 'n bietjie vir my. Alright, hoe meneer, lengte van lyf is goed. Alright, skrik hy ook net so. Alright, 100 000 weer. At 100 000, ek het by 100 000 rand by die een, ek het by 1 maak 50. At 100 000, ek het by die 100 000 rand by die een, ek het by 50 000. 50 000 rand by die 50, 50 by die 50, dankie. At 50, 50? Nee. 40 sal ek vat. 40 000, dankie. At 40 000 naby de 40, naby de 40, hier by de 40, at 40, hier by de 40, 40, hier by de 40, 40. At 40 000 leerlings meneere. At 40 000, ek het by de 40, moenie 'n goeie bil missie. At 45, at 50, ek het by de 55, at 55 again, ek het by de 55 000 rand, by de 55, by de 5, by de 55, by de 5, by de 55. At 55 000 again. At 55 000 rand, by de 55, at 60. At 60 000, ek het by de 60 000 rand, by de 60, na by de 60, daar by de 60, na by de 60 000. At 60 000, ek het by de 60, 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 by de 60. At 60 000 again, ek het by de 60 000. 60 000, ek het by de 60 000, by de 60 000. All out en dan my bod lê by Jannie se man vir 'n 60 000, meneer, en niemand meer nie. Rand 60 000, julle kan hom laat uitgaan, man, hom laat hy seer kry nie, asseblief. Net daai nommer, asseblief. 169. Ek bedank julle. I thank you. Julle help my die hele dag al. 169. Groot waardering daarvoor. Dames en here, lot nommer 22. Kyk weer 'n bietjie hierso, dames en here, bul met 'n uitstekende onderlyn lengte. Hy is geskik vir die gebruik om verse en natuurlik let bietjie weer op na daai goeie pigment daar om die oog en bek. Goeie verdonkering en natuurlik hy dra dan die poenageen. 'n Bul met sterk kloue en natuurlik kyk net daai regte tipiese Beefmaster kop wat hy dra. Hy word geteel uit Steinberg 16111 wat weer teruggaan daar na 'n 4x4 toe aan die oupa se kant. Dames en here, weer speen hy baie goed op 264 en 'n bul waarna jy definitief moes gekyk het. Hoog in kwaliteit en hy vertoon netjies in die ring vandag. Lot number 22, ladies and gentlemen, staan me there. Hop hom nou daar, meneer, 100 000. At 50 sal ek vat. 50 000, dankie, daar by die 50, by die 5. At wie skree vir my? 50 het ek gevat, dankie. At 50 000, ek het by die 50 000 rand, by die 50 000. 50 000 rand, by die 50, daar by die 50, nou by die 50, daar by die 50, by die 50, 50, by die 50, 50, by die 50 000. 50 000, meneer, meneer, die bul missie. At 50 005. At 55 again, ek het by die 55 000 rand, by die 55, by die 5, by die 60. At 60 000 heel bo. At 60 000 rand, by die 60, ek het by die 60, nou ek het by die 60 000 rand, by die 60, 60, by die 60, 60. At 60 000, ek het by die 60 000 rand heel bo, rand, by die 5. At 65 again, ek het by die 65 000 rand, kom maar hier. Kyk na die bil in die ring, my vriend. At 65 000, ek het by die 65 000 rand, by die 65, by die 5, by die 65. 65, as daar niemand meer is, meneer, gaan ek verkoop by die 65, by die 5, by die 65. Op 'n 65 000, meneer, my bod lê heel links. All out, all done. Dan 65 000, baie baie geluk en daai koper nommer is dit nou weer 159. Dankie, my oom. 65 159 the buyer. Lot nommer 23, dames en here, hier is weer 'n bil met goeie verdonkering en 'n bil wat baie goed in balans is. Kyk 'n bietjie van voor tot agter, die balans fantasties. 'n Bil met goeie skofontwikkeling, 'n sterk bek en natuurlik weer eens daai lekker los keelvel. Hier natuurlik weer die vader SS 16111 met daai 4x4 lyne. Let bietjie op na die moeder daar. Goue Merite koei, dames en here, met 'n TKP van 379 oor 6 kalvers, spene 108 oor 6 van hulle. Langslewendheid op hierdie bil, dames en here, 102 en natuurlik weer eens een wat julle definitief moes gemerk het. Lot number 23, ladies and gentlemen, start me now. Well, I get him meneer 100 000. At 100 000, make it 50. At 50 000 rand, a bit of 50, 50, I'll take your 40. At 40 000, I get a bit of 40, 40, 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 a bit of 40 000. 40 000, I get a bit of 40, a bit of 40, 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 dankie. I get a bit of 40 het ek heel bo. At 40 000, I'm meneer, a bit of 40 000, I get a bit of 40, now a bit of 40, daar bit of 40, now a bit of 40, daar bit of 40. At 40 000, I get a bit of 40, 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 bit of 40. At 40 000, nou meneer. At 40, a bit of 5. At 45 000, I get a bit of 45 000 rand, a bit of 45, a bit of 5, a bit of 45. At 45 000 again, I get a bit of 45, ek gaan verkoop. At 45 again, I get a bit of 50. At 50 000, I get a bit of 50, now a bit of 50 000, dis heel bo. At 50 000, I get a bit of 50, daar bit of 50, now a bit of 50, I get a bit of 50 000. 50 000, I get a bit of 50 000, dis by hom Dirk se man heel bo, meneer, oor 50 000. At 50,000, ladies and gentlemen, ek gee julle almal steeds 'n baie goeie kans. All out, all done. Want 50,000 Renier Sappi South Africa, dankie vir julle. Dit is koper nommer 145. Dames en here, lot nommer 24. Hierso weer 'n bul wat baie baie vleis dra. Goeie bespiering, goeie verdonkering en natuurlik uitstekende vel en haar. Dames en here, die geregistreerde bulle wat nou baie vinnig min word. Die laatslapers, hier is julle geleentheid nou. 'n Bul met 'n uitstekende skede, hoog in kwaliteit en natuurlik weer 'n vol bout. Die kloue ook op hierdie bul baie sterk en natuurlik weer eens SS 16111 aan die vader se kant. Langslewendheid op hierdie bul, dames en here, 106. Kyk net so 'n bietjie, dames en here, hierdie haarkleed, fantasties. 100,000 sal ek vat, meneere. At 100,000 again, make it 50. 50,000, I'll get a bit of 50 hit. At 50,000, I'll bit of 50,000 rand, a bit of 15, a bit of 50, a bit of 15, a bit of 50,000, I get a bit of 50, I get a bit of 55. At 55 again, I get a bit of 55, a bit of 55. Wys jou man asseblief oom Dirk. At 55, I get a bit of 55,000 rand, a bit of 60. At 60,000, I get a bit of 60, I get a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60,000. Op 60,000. At 60,000, I get a bit of 60, 10 euro, and I get a bit of 60, I get a bit of 60, a bit of 60, a bit of 60. At 65, at 65,000, at 65 is agter, at 70 again, at 70,000 rand, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70, 70,000, I'm done. Almal klaar, meneer, a bit of 70,000 rand, a bit of 70, a bit of 70, a bit of 70,000. All out and done, ladies and gentlemen. My bot lê nou weer heelings vir 'n 70,000 as daar niemand meer is nie. Rand 70,000, ek sê vir julle baie geluk en dankie. En daai kopernommer is nommer 153. Is dit vir 70,000, né? Nee? Charles, dankie vir julle. Lot nommer 25, dames en here, hierso weer 'n bul met 'n sterk toplyn, goeie vel en haar, 'n bul wat baie baie breed is oor sy rug. Is 'n looker wat hier voor julle staan en natuurlik weer 4x4 lyne aan die pa se kant en let weer op na daai moeder van Steinberg natuurlik, 381 op die TKP oor 3 kalvers. Dames en here, weer 'n onderhoudswaarde van 113, vers vrugbaarheid 103. Lot number 25 again, ladies and gentlemen, hier is hy nou. Sakkie, jy kan ook nou maar jou hand lig, my ou vriend. En nou wat sê julle, meneer, waar begin julle met daar by 100,000? At 50 I'll take. 50,000, dankie. Ek het by 50,000, dis 'n looker, meneere. At 50,000 attack. At 50,000 I'm selling. At 50,000 rand, by 15, by 50,000 rand, by 50, dankie, by 50,000 rand, by 55. At 55 again, I get a bit of 55, by 55, by 55 at 5. At 55,000 I get a bit of 55, by 55, by 55, by 55. At 55, a bit of 5, a bit of 55, I get a bit of 55, by 55. At 55, I get a bit of 60. At 60,000, I get a bit of 60,000 again, I get a bit of 60, I get a bit of 69, I get a bit of 65. At 65 again, I get a bit 65, a bit of 5, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65. 65 praat met jou man Abri. At 65,000, at 70, at 70,000 again. You get a bit of 70,000 rand, a bit of 70, dames en here, a bit of 70, at 70,000. 70,000 as daar niemand meer is nie, meneer, dan gaan ek verkoop, get a bit of 70,000. Want 70,000, dankie daarvoor. Is dit dieselfde oom? Baie baie dankie vir julle. Is 149 as ek reg onthou. Ja. Dames en here, lot nommer 26. Kyk weer 'n bietjie hierso. Dames en here, uitstekende onderlyn. Is 'n bul wat absoluut geskik is vir die verse en natuurlik goeie verdonkering, 'n bul met 'n goeie houding en dan weer eens daai medium rumble wat ons na toe werk, dames en here, hier natuurlik 'n SS 18045 aan die pa se kant en natuurlik die TKP op die moeder 369 oor 6 kalvers en spene 108 oor 6 van hulle. Natuurlik 'n kalwingsgemakwaarde van 117 met daai baie gunstige geboortemassa van 28. Dames en here, hier is 'n bul waarna julle moes kyk. Goeie bloedlyne en natuurlik natuurlik die syfers baie goed deur die bank en hy lyk ook vir my bitter mooi vandag in die ring. At lot number 26 again, 100,000 weer, meneere. I get about 100,000, make it 50. At 50,000, I'm going to get a bit of 50 hit. At 50,000, I get a 50,000 rand, a bit of 50, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, I get a bit of 50, I get a bit of 15, I get a bit of 5. At 55,000, I get a bit of 5, I get a bit of 60. At 60,000, I get a bit of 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 5. At 65,000, I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65. At 65,000, I get a bit of 65,000 rand, a bit of 65 at 70. At 70,000, 75, 75,000, I get a bit of 80. At 80,000, I get a bit of 85. At 85 again, I get a bit of 85, at a bit of 5, at a bit of 85, at a bit of 5, at a bit of 85. At 85,000, 85,000, I'm selling. Almal klaar met 'n bit of 85,000 rand. Kyk maar weer na die bul, my oom. At 85, at a bit of 5, at a bit of 85, at a bit of 5, at a bit of 85, at a bit of 5. At 85,000, as daar niemand meer is hier vir 'n topbul, meneere. 85,000, all out, all done. Rand 85,000. Jan Hendrik, baie geluk en dankie, koper nommer 156. Dames en here, as ek reg is, hier so het ons nog twee geregistreerde bulle, die res dan kommersieel. Kyk net bietjie weer wat stap hier in. Dames en here, hier is 'n bul met baie vleis, goeie lengte, 'n bul wat vir jou absolute speenkalvers gaan teel. Kyk weer 'n bietjie na die skede en natuurlik, dames en here, 'n baie baie sterk bek op hom. Weer eens Steinberg natuurlik SS16 111 aan die pa se kant. Dames en here, langslewendheid van 110, dames en here, let 'n bietjie op daarso, hy speen uitstekend op 278 kilos. Manne, as jy die kalvers wil gaan swaar maak op jou plaas, lig gerus jou hand. 100,000 maak 50. At 50,000. I get a bit of 50,000. At 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 50,000 rand, a bit of 50 donkey. At 50, I get a bit of 50, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50, a bit of 50,000 now. At 50,000, meneer, ek gaan verkoop. At 50,000, I get a bit of 5. At 55 again, I get a bit of 5 and 5, I get a bit of 55, a bit of 60,000, I get a bit of 60,000 rand, a bit of 60,000 now. 65, a bit of 5, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 70. At 70,000, I get a bit of 70, heel rand, I get a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70, a bit of 7. At 70,000, at 70 hit. At 70,000, I get a bit of 7, I get a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70, a bit of 7,000. 70,000, as julle almal klaar is, gaan ek verkoop, dames en here, a bit of 70, a bit of 7, I get a bit of 70,000. All out and done, ladies and gentlemen, vir 'n 70. Rand 70,000 vir jou, baie dankie, koper nommer 146 at 70,000. Dis hy, dames en here, lot nommer 28. Kyk maar weer 'n bietjie hierso, dames en here, hierso bul ook. Want natuurlik met 'n lekker sterk been, baie vleis wat hy dra, diepte, rumenkapasiteit. Let weer 'n bietjie op, dames en here, na die goeie kop en houding op hierdie bul. Dames en here, natuurlik weer geteel uit WO 18393 en natuurlik 'n kalwingsgemaakwaarde van 102, melkwaarde 101, onderhoudswaarde 106. Let weer 'n bietjie op, dames en here, hy steek in 'n bul in die ring en daar sê lot number 28 again. Op hierdie bulle, meneer, get a bit of meneer, by die staan, get a bit of meneer, by 100,000. At 100,000, make it 50. At 50,000, I'll take your 50. Dankie, I get a bit of 50,000. At 50,000, thank you, sir. At 50,000, I'll bit of 50,000 rand, a bit of 15, I get a bit of 5, I get a bit of 50, a bit of 5. At 55,000, I get a bit of 5 and 5,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55,000, at 55 again, I get a bit of 5 and 5,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55. At 55 again, I get a bit of 55. At 55, a bit of 5, a bit of 55. 55, I'm selling. I'm all klaar, meneer, a bit of 5 and 5,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55. All out and done, ladies and gentlemen, at 55,000. All out and done. Niemand meer die, meneere. Rand 55,000, baie geluk en dankie en 170. Dames en here, ons beweeg aan na die kommersiële bulle toe, lot nommer 29. Dames en here, dis maar net 'n ou papierfoutjie of 'n tikfoutjie. Daai een oggend wat Awie bietjie verslaaf het hierdie bulle. Hierdie bulle, dames en here, absoluut funksioneel niks meer fout nie. Net 'n papierfoutjie. Ongelooflike diere. Inteendeel, kyk 'n bietjie wat staan hier voor julle. Dames en here, hier's 'n bil met baie vleis, goeie lengte, ongelooflike oogbanke. 'n Speenkalfbil by uitstek, dames en here, met 'n lang bout en ongelooflike breedte. Hier staan hy voor julle, dames en here. Ek bied hom vir julle aan. Ladies and gentlemen, start me again. All right, at 100,000. 50 I will take. At 50, make it 40, we have a deal. At 40,000, I bid 40,000. At 40,000, I bid 40,000 rand, a bit of 40, 40, a bit of 40, 40, a bit of 40, 40, a bit of 40,000, 5. At 45, a bit of 5, a bit of 50. At 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, a bit of 50,000 rand, a bit of 50, 50. At 50,000 again, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, I get a bit of 5, I get a bit of 50. At 55, at 55 again, I get a bit of 5 and 5, I get a bit of 55, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55. At 5 and 5,000 meneer. At 55,000 again. I get a bit of 5 and 5, I get a bit of 5, a bit of 55, at 5, a bit of 55. All out and done, ladies and gentlemen, at 55. Rand 55,000. O, oh, julle is baie laat op daai enetjie. Ek kan dit ongelukkig nie aan my oom doen nie. En daai kopernommertjie is nou weer 159 as ek reg is, nê? Nee. Hy is onskuldig, ou DC. Dames en here, ons beweeg aan na lot nommer 30 toe. Hier is weer 'n bil met 'n goeie kop, 'n goeie skof. Dames en here, ons sal hom aanbeveel natuurlik. Hy sal vir jou uitstekende werk doen op jou verse. Goeie skede en weer 'n medium ram bul met baie vleis. Ladies and gentlemen, lot number 30 again. All right, ou meneer, begin met daar met 80,000 weer. At 80 now 40. At 40, dankie, dan get a bit of 40 attack. At 40,000, dankie. At 40,000, wat sê jy, get a bit of 5. At 45, a bit of 5, a bit of 45, a bit of 50,000, and get a bit of 50,000 rand, a bit of 50,000 again. At 50,000 now, and a bit of 50,000, and get a bit of 50, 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 a bit of 5. At 55,000, heel bo. At 55,000 rand, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55. 55, I'm selling, make it 60, sir. At 55, a bit of 5, a bit of 5, a bit of 55. All out and done, ladies and gentlemen. I'm selling it, I get a bit of 55,000. All out, all done. Rand 55,000. Baie baie geluk, meneer, is koper nommer 155. Bruce Estates, ons sê vir julle dankie. Daar sê, dames en here, ons gaan aan na lot nommer 31 toe. Nog 3 bulle as ek reg is. Die laatslapers, julle geleentheid nou. Lot nommer 31, dames en here, hier sit nou 'n bul met baie baie vleis. Kyk net bietjie, draai vir my die bil asseblief. Dames en here, kyk net op hierdie foto's natuurlik en op hierdie bil wat in die ring staan. Ongelooflike diepte, rumenkapasiteit, dames en here, rugbespiering, lende, sy temperament uitstekend. Dames en here, hier is 'n bil wat jy in enige kudde met baie baie vertroue kan gebruik. Let weer 'n bietjie op, meneer, 100,000 sekerlik, 50 sal ek vat. At 50,000, make it 50, so 40, dankie, dankie, a bit of 40 attack. At 40,000 rand, a bit of 40. At 40,000, a bit of 40, a bit of 40, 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 40, a bit of 40,000. At 40,000, I get a bit of 5. At 45,000, I get a bit of 45,000 rand, a bit of 45. At 45, make it 50. At 50,000, I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, I get a bit of 50,000. At 50,000, I get a bit of 50, het ek meneer. At 50,000, I get a bit of 50, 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 50. At 50,000 again. At 50,000, ek gaan verkoop. At 50,000, I get a bit of 50, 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 a bit of 50,000. All out and done, ladies and gentlemen, at 50. Rand 50,000, baie geluk, en daai nommer is 159. Dames en here, lot nommer 32. Alla wêreld, meneere, kyk net bietjie daai vol binne en buite duie. Die vel en haar op hom uitstekend. Dames en here, goeie rumenkapasiteit, lekker diepte, mooi oogbanke. Dames en here, hier is 'n mooi gemaakte bil. Dit lyk vir my natuurlik baie goed in balans en dit is dan lot nommer 32. Dames en here, waar begin jy my nou? Ladies and gentlemen, start me now. Goeie bespiering op hom. En nou weer. Wat get a bit of 80,000. 80, I'll take your 40. At 40,000, a bit of 40,000 rand, a bit of 40, dankie, a bit of 40, dankie. At 40,000 attack. At 40,000 now, but 40, 40, but 40, 40, but 40, 40, but 40, 40, but 40,000. 40,000 het ek, meneer. At 40,000 I get a bit of 40, but 40, I get a bit of 40, but 40, I get a bit of 40, but 5. At 45,000 I get a bit of 50. At 50,000 I get a bit of 50,000 rand, a bit of 50, 50. At 50,000 I get a bit of 50, 50, a bit of 50,000 from you man, but 50,000 het ek. At 50,000 I get a bit of 50, a bit of 50, a bit of 5. At 55 again I get a bit of 60. At 60,000 I get a bit of 60,000 is 'n mooi gemaakte bul, meneer. At 60,000 I get a bit of 60, but of 60, now but of 60. At 60 a bit of 5. At 65 again I get a bit of 65, but of 5, but of 65, but of 5, but of 65. 65,000 is aan niemand meer as die meneer. At 65,000 I get a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65, a bit of 5, a bit of 65. All out and done, ladies and gentlemen, at 65,000 rand. 65,000. Baie dankie. En dis koper nommer 145. Dames en here, ons laaste bil vir vandag. Lot nommer 33, dames en here, hier is nou daai tipiese Beefmaster, 'n medium ram bil met 'n goeie skede, 'n goeie onderlyn en natuurlik weer eens lekker kapasiteit op hom. Let ook bietjie op na daai goeie pigment hier om die oog en bek en daarmee saam, dames en here, baie sterk kloue sal hy hê. Op lot nommer 33, dames en here, 'n mooi gemaakte bil, die laatslapers. Hier is julle geleentheid nou, oom Moelman, wat sê julle? 100,050 I will take. He had 50,000, 40, dankie, dankie, a bit of 40, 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 a bit of 40. At 40,000, dankie. At 40,000, dames en here. At 40,000, I get a bit of 40 now, but 40,000 rand, a bit of 40, a bit of 40, I get a bit of 40, a bit of 40, a bit of 40,000 now. At 40,000 I'm selling. Almal klaar met a bit of 40,000 rand, a bit of 40 now, but of 40, at 40, a bit of 40, at 40, a bit of 40,000. 40,000 vir 'n tobbel in die ring, meneer. At 40,000 I get a bit of 40, Daniel, I get a bit of 40 now, meneer, I get a bit of 40,000. All out and done, ladies and gentlemen. Meneer, ek gaan verkoop vir 'n 40,000. All out, all done. Rand 40,000. Baie, baie geluk en dankie. Rowan is 169. Dames en here, voordat ons aangaan na die vroulike diere, ek dink kom ons gee 'n lekker hande klap vir die hele Steinberg span met 'n uitstekende aanbieding. Oom Piet, wel gedaan, oom Awie, julle baie geluk. Ons bly saam met julle. Jannie. Jannie. Jannie Hendrik. Kom, ek kry hom my katalogus hier so. Kom ons geniet dit, kerels. Geniet julle dit. Ek is bly jy geniet dit. Ek is lekker hier langs jou. Alles is netjies van môre. Ek lag nie. Nee. Dames en here, hier is dit nou. Lot nommer 34. Dames en here, die koeie met hulle kalfies. Soos julle gehoor het, al die bulle het by almal van hulle reeds geloop tot net so vanoggend. Jy het hulle mos 11 uur uitgehaal. Net so voor 11 toe haal hy die bulle uit. Dames en here, hulle is almal 2021s. Baie, baie dankie, oom Rocco. Dames en here, almal van hulle 2021s. Kyk 'n bietjie daar, dames en here. As ek dan nou reg is, daar is dit 5 in die 6 in die ring. 6 koeie met hulle 6 kalfies. Dames en here, begin my maar daar. Wat sê julle? 25,000, sekerlik 25,000. 20,000 sal ek vat. 20,000, I get a bit of 20,000 rand, a bit of 20, a bit of 20, dankie, I get a bit of 20, het ek. At 20,000, meneer, a bit of 20,000 rand, a bit of 20, a bit of 20, a bit of 20, a bit of 20,000. At 20,000, een bord, meneer. At 20,000, wat sê die man aanlyn? At 20,000 rand, a bit of 20, I get a bit of 20, I get a bit of 20, I get a bit of 20. At 20,000, op 'n 20, een bod, meneer. At 20,000, a bit of 20,000 rand, a bit of 20, I get a bit of 20, I get a bit of 20, I get a bit of 20,000. 20,000, ek gaan verkoop as julle almal klaar is, meneer. At 20,000, 20,000, niemand meer nie. 1, 21,000, at 21, 22, at 22 again, at 22,000 daar, at 22,000 again, get a bit of 22,000 on there, a bit of 22 now, get a bit of 2 now, get a bit of 22 now, get a bit of 2 now, get a bit of 22. All out and done, ladies and gentlemen, ek gaan verkoop met 'n bit of 22,000. Ek gee vir Meerkat 'n goeie kans aanlyn. 22,000, as daar niemand meer is nie, gaan ek verkoop. Rand 22,000. Baie dankie, oom. Koper nommer 160 vir 22,160. Meneer Roux, ons sê vir julle baie dankie. Julle kan vir hulle ons laat uitgaan. Dames en here, ses koeie met hulle kalfies, lot nommer 35. Let vir my op, ek het 20,000 by Meerkat, 20,000 het ek, 20,000 dankie. Het 20,000 dankie, dames en here, by de 20,000, ek het by de 20,000 rand, by de 20,000 nou. Op het 20, ek het by de 21. Het 21, ek het by de 1, ek het by de 1, ek het by de 21, by de 1, ek het by de 1, ek wag vir Meerkat weer. Het 21,000, ek het by de 21,000 rand, by de 21, by de 1, ek het by de 1, ek het by de 21. Het 21,000, 21,000 rand, by de 21, by de 1, ek het by de 1, by de 1, ek het by de 1, ek het by de 1, ek het by de 21,000 nou. Op 21,000 meneere, het 21,000 ek gaan verkoop. At 21,000, I get a bit of 21,000 rand, a bit of 21, a bit of 1, I get a bit of 1, I get a bit of 1, I get a bit of 1. At 21,000, 21,000 meneere, 21,000 vir die eerste maal, tweede maal, derde en laaste. Rand 21,000, baie dankie meneer Rouselle Koper, buy number 160. Dames en here, lot nommer 36, ek het weer by Meerkat 20,000 nou. At 20,000 het ek. Ek het by die 20,000 rand top koeie met hulle kalfies saam, meneer, by die 20,000, dankie, daar by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21. At 21,000, ek het by die 21,000 rand, by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21, by die 1, ek het by die 21. 21,000 op die vloer, meneere. At 21, wat sê DC? At 21,000, ek het by die 21,000 rand, by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21. At 21,000 now. 21,000, as daar niemand meer is, meneere, gaan ek verkoop by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21. At 21,000, 21,000, 21,000, ek gaan verkoop nou, as daar niemand meer is aanlyn. Rand 21,000, dankie daarvoor. Lot nommer 37, kyk bietjie weer dames en here, hier is hulle nou in die ring. Lot nommer 37, meneer, begin we weer aan 20.000. At 20,000 now, by 20,000 rand, by 20,000 again, by 20, by 20, by 20, by 20,000 now. Op het 20.000 meneer, 20, 21 is almal van hulle. At 20,000 now, meneer, by 20.000 rand, by 20, by 20, by 20, by 20, 18,000 sal ek vat. 18,000 dankie daar, get by 18,000, get by 18, 18, 19, get by 19,000, get by 19,000. At 19,000, get by 9, get by 20. At 20,000, get by 20,000 rand, by 20, get by 20, get by 20, get by 20, get by 20,000 now. Op het 20,000 meneer. At 20,000, get by 20, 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 20, get by 20, get by 20,000. All out and done at 20,000. Rand 20,000 koper nommer 1 4 3 meneer van Rooyen, ek sê vir jou dankie. Dames en here, ek wil net vir julle noem as julle enige vervoerreëlings wil tref, hier staan die man langs my. Rocco gaan seker maak dat die diere veilig daar by hulle nuwe huise uitkom. Praat gerus met hom, hy reël vir julle die vervoer. Neem ook maar net kennis dat dit ook op die onus is van die koper. Dames en here, die volgende is dan Hala Wêreld. Hier is die geel is nou manne, lekker groot ramkoeie. Kyk weer 'n bietjie daar, dames en here, wat sê julle, julle by die draai nou daar. Hop, hulle nou daar, meneer, waar begin julle my, julle by die draai nou daar, meneer, 20,000 sal ek vat. At 20,000 again. Op 20,000 rand. At 20,000 by the 20,000 rand, by the 20, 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 20, by the 20, 18,000 dankie. At 18,000 wat sê hulle manne raak, by the 18, 19, by the 99, by the 20. At 20,000 by the 20,000 rand, by the 20, 20, by the 20, 20. At 20,000 rand, by the 20, now by the 20, now by the 20, now by the 20, now by the 21. At 21, again by the 1, again by the 1, again by the 21. At 21, again by the 1. BB? 20,000 het regs gelê, Jannie, 21 again by the 1. At 21,000 again by the 1 and 20,000 rand, by the 21 by the 1 again by the 1 again by the 21. At 21,000 again by the 1 and 20,000 rand, by the 21 by the 1 again by the 1. At 21,000, ladies and gentlemen, I'm selling. Rand 21,000, Abraham, dankie, jou nommer asseblief. 168 is ons koper. Dames en here, lot nommer 39. Hier's nou weer baie mooie koeie met hulle kalvers. Hulle is 2022 as ek reg is. Hulle is net 4. 2022s. En nou meneer, koeie met hulle kalfies. Start me again, ladies and gentlemen. Ek het by die 20 sal ek vat, dankie. At 20,000, ek het by die 20, 18, ek het by die 18 het ek online gevat, ek het by die 19, at 19,000, by die 19,000 rand, by die 19, at 19,000, ek het by die 19, ek het by die 20,000 rand, by die 20,000 now. At 21, ek het by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 1. At 21,000, 21,000 rand, by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21,000. Almal klaar, meneer, by die 21,000 rand, by die 21, at 21,000 rand, by die 21, ek het by die 21, 22, at 22,000 now, at 22,000 rand, by die 22, 23, at 23,000, ek het by die 23,000 rand, by die 23, at 23,000, 23,000, 23 again, ek het by die 23, all out and done, ladies and gentlemen, at 23,000 rand, by die 23,000, my bot lê heel regs, all out, all done. Rand 23,000 koper nommer 160 as ek reg is. Dames en here, lot nommer 40. Hulle gaan 1, 2, 3, 4, 5 wees in die ring. Is almal in naam Rocco. Al vyf van hulle in, dames en here, hulle is 2022s in die fleur van hulle lewe. Ladies and gentlemen, met 'n sterk kalfie langs hulle. Alright, nou dames en here, wat sê julle by die draai? En nou daar sê meneer, waar begin julle my nou, dames en here, by die staan 18 het ek online. 18,000, dankie daar by 18,000, ja, wat ek by 18,000, ek by 18,000, ek by 18,000, 19. At 19,000, ek by 19,000, ek by 20,000 rand, by 20,000 now. Op 20 het ek, at 20,000, dames en here, by 20,000, ek by 20, ek by 20, ek by 20, ek by 20,000. 20,000 is aan die man meer as die meneer gaan verkoop by 20,000, ek by 20, ek by 20, ek by 20 lê daar. At 20,000 again, ek by 20, ek by 20, ek by 20, ek by 20,000. All out and done, ladies and gentlemen, ek verkoop nou, dames en here, by 20,000. Niemand meer nie. Want 20,000, koper nommer 1 is 72. Dankie, Jerry. Dames en here, lot nommer 41, hier sou dan nou weer, kyk die 2022s. Hallo wêreld, hier is hulle meneer, lekker sterk kalvers in die ring en meneer, wat sê julle by die draai nou daar? En nou daar sê manne, wat sê julle by die draai nou daar weer, ek het by die 18, 19,000 het ek online. At 19,000, dankie. Ek het by die 19,000. At 19,000, ek het by die 19 het ek by Meerkat nou daar by die 19,000. At 19,000, ek het by die 19,000 rand, by die 19, ek het by die 19, ek het by die 19, ek het by die 19,000. At 19,000 het ek het by die 19,000, ek het by die 20. At 20,000, ek het by die 20 het ek voor. At 20,000, ek het by die 21. At 21, ek het by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21, by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21. At 21,000, 21,000, at 21, at 1, ek het by die 1, at 21,000, all out and done at 21. Rand, 21,000, dankie Abraham. Net weer daai nommer van jou asseblief, ek het hom nou vergeet. 168. Dames en here, lot nommer 42, lekker sterk kalvers. Hulle is 2020s, dames en here, weer 'n keer kyk na hulle. Alright, hoe daar sê dames en here, wat sê julle by die draai nou daar? En nou dames en here, ek het 19,000 weer. At 19,000 agter. At 19,000, ek het by die 19,000 rand, by die 19, ek het by die 19, ek het by die 20. At 20,000, ek het by die 1. At 21, ek het by die 1, ek het by die 1, ek het by die 21 daar. 21,000 rand by die 21. At 21 is yours, sir. 21,000 rand by the 21 by the 1, get by the 22 at 22,000 rand by the 22 at 22 now, get by the 20 now, get by the 22 per piece to take all of them at 22,000 now. I get by the 22,000 rand by the 22, ladies and gentlemen, I'm standing. I'm all klaar meneer by the 22,000 rand by the 22 now, get by the 20 now, get by the 22,000 rand, 22,000. Baie dankie, koper nommer 171. Nog 4 lotte vroulike diere oor, dames en here. Kyk maar bietjie hoe kom hulle hier in. Lot nommer 43, dames en here, ek herinner julle net weer eens, ons verkoop per stuk om almal te neem. Hier is dan nou 4 koeie met hulle 4 kalvers. Alla wêreld, manne, kyk maar weer 'n bietjie daar. Alright, nou meneer, 2020s. Alright, again, ladies and gentlemen, staan me again, dames en here, wat sê ek by draai nou weer, dames en here, by die staan me again, ek by 20,000. At 20,000 nou. 18 sal ek vat. 18,000, ek het by R18,000, by 18, 18, ek het by 18, 18, ek het by 18,000. R18,000 by 18, ek het by 18, ek het by 18, ek het by 18, 18, ek het by 18,000. R18,000 by 18,000, ek het by R18,000 by 18, 18, ek by 18, 18. At 18,000, ek het by 18,000, meneer. At 18,000, ek het by R18,000 by 18, anyone at 18, ek by 18, 18, ek by 18,000. 18,000, 18,000, 18,000 at 18, ek het by 18, dankie. At 18,000 attack. At 18,000, ek by R18,000 by 18, 18, ek by 18, 18, ek by 18, 18, ek het by 18,000. Almal klaar, I'm selling for 18,000. Just want to make sure it's per piece to take all of them. So it's 18 times 4. 19 at 19,000 there at plus VAT at 19,000, 19, ek het by 20 at 20,000, ah, meneer, by R20,000 by 20,000, ek het by 20,000, all out and done. I'm selling at 20,000 rand, 20,000. Abraham, dankie, dis 168. Dames en here, lot nommer 44. Hier's vier van hulle koeie met hulle kalvers, almal 2020s. Alright, hoe meneere, wat sê julle by die draai? En op hulle nou, dames en here, 20,000 weer. At 20,000 start me at 18, 18,000, dankie, attack. At 18,000, I get about R18,000 by 18, 18, by 18, 18, by 18, 18, by 18, 18. At 18,000 attack. At 18,000, I get about R18,000 by 18, I get about 18, I get about 18, by 18,000. R18,000 aan niemand meer is meneer gaan verkoop, ek get about 18,000, I get about 18, by 18, 18, 19 at 19,000, 19,000, 19,000 nou. Op 'n R19,000 by 19, ek het by 19, ek het by 19,000. Rand 19,000. I just want to find out from my big boss. Thank you, sir. And your number, please? 167. Twee pakkies. Alright, hou meneere hierso in die ring 1 2 3 4 5 van hulle supposed to be. Lekker groot ramkoeie. Op hulle weer, meneere, lot number 45, vyf van hulle met hulle kalfies. Alright, meneere, begin met dames en here, wat sê hulle 20,000, 18,000, 18,000, dankie, dames en here, by 18,000 attack. At 18,000, ek het by R18,000 by 18, 18, ek het by 18, 18, ek het by 18,000, 18,000. 18,000, ek het by R18,000 by 18, ek het by 18, 19. At 19,000, ek het by 19, by 19,000, 20. At 20,000 again, ek het by R20,000 by 20, by 20, by 20,000 now. Almal klaar, meneer, by R20,000 by 20, by 20, by 20, by 20, by 21. At 21 again, ek het by R21,000 by 21, by 1, ek het by 1. All out and done at 21,000. Rand 21,000, dankie daarvoor. Op hierdie tweeetjies, dames en here. Kyk maar weer vir my. Op hulle, dames en here, die groot raamkoeie, hulle is 2018s. Alright, hoe meneer, wat sê julle by die draai? En op hulle, meneer, waar begin julle met 18,000? Het 18,000, wat sê daar by 18,000, 18, dankie. Het 18,000 het ek. Ek by 18,000, 18,000 rand by 18, 18, by 18, 18, by 18,000. 18,000 het ek, meneer. Het 18,000, ek by 18, by 18, ek by 18,000, ek by 18, 18, ek by 19. Het 19,000, ek by 19,000 rand by 19, ek by 20. Het 20,000 rand by 20, dan by 20, by 20, by 20, by 20,000. 20,000, as daar niemand meer is, meneer, gaan verkoop by 20,000. Rand 20,000, koper nommer 144. Dames en here, as ek reg is, bring dit ons aan die einde hierso van 'n lieflike veiling by Steinberg Beefmaster. Kom ons gee asseblief 'n lekker hande klap vir die hele span en elke betrokke party. Kom Piet Awie, baie geluk en dankie vir julle. Dames en here, ons vra vir julle asseblief laai reëlings. Hier is die man, praat met hom, Rocco, hy gaan seker maak die diere kom veilig daar by julle tuistes aan. Gereken asseblief vir ons by die kantoor af, dames en here. Gee duidelike laai instruksies. Dan sien ons julle volgende jaar op dieselfde plek, dieselfde tyd. Veilig ry tot by julle huise. Sien julle dan weer en totsiens.